Goed, nou sê ons weer vir die mense goeie dag. Is weer ek en hierdie pragtige jong dames. Haar naam is Catherine. Sy is 'n programmeerder hier by ons, maar sy kom uit 'n familie uit met baie ondervinding ook met besigheid. So ek het haar spesiaal gesteel vir die, want ons gesels lekker. Sy is stupid nie. Sy weet waarvan sy praat. Catherine, sê gou weermiddag of dag vir die mense. Ons weet nie hoe laat is dit by hulle nie. Dag sy mense. Hallo. Okay mense, ons het nou voor die vorige een het ons gepraat van die probleme met advertensies en hoe om nuwe besigheid te kry. Nou Catherine, daar moet maniere wees en ek wil net weer onderstreep. Ons hele aanslag is om vir mense te kry om bietjie buite die boks te dink, om anders te dink, om ander oplossings te soek. Ja, nie altyd baie maklik nie, maar dit help mense op 'n einde van die dag. Ja, is regtig moeilik, want as jy weet, soos ek sê, dis redelik maklik om 'n besigheid te vat en daar te gaan sit en kyk wat aangaan, maar soos ek sê, dis duur. Dit is so. Nie almal kan bekostig nie en so, ons moet saam deur die ding gaan. Maar ek sê weer eens sommer hier aan die begin, die idee is om iets te skep, 'n platform te skep wat ons met mense kan kommunikeer en waar ons raad kan gee en ander mense raad kan gee en ons ook by hulle kan leer. Ja. Ons is nie alwetend nie. Natuurlik nie. Ons probeer maar almal saam die ding doen. Maar uit ons ondervinding, die ene wat met baie pla, is mense maak nie gebruik van wat hulle het nie. Ja, alhoewel hulle baie het om mee te werk. Ja. So Gerson, jy het mos, as jy in 'n besigheid is, het jy mos kliënte of klante. Of jy professioneel is of wat, maar jy het klante. Ja. So jou groot ding wat ons 'n bietjie later ook gaan bykom is, my klante moet tevrede wees met jou en jou vertrou. Ja, dit is regtig so. Ons gaan nou 'n bietjie daaroor gesels. Mm. En om by jou klante te begin, om besigheid te genereer, is dink ek die maklikste. Nou, ek weet mense gaan nou sê, en ek in die vorige in ander podcasts sê ek dit ook, dit klink na baie werk. Ja. Maar ek wil hier mense met ons span daaroor. Definitief. Want ons is in die tegnologie. Ons weet hoe om dit te hanteer en ons sal die mense verduidelik. Ons sal daarby kom. Mense moet net eers nou die prinsip verstaan. Ja, en net jy moet oopkop bly en net hoor wat gesê word. Ja. Jy moet met jou klante kommunikeer. Definitief. Dit is die basis van 'n goeie besigheid. Ja. En nou die groot ding, die eerste ding waar ons nou by kom, hoekom mense dit nie doen nie, hulle het nie 'n database van hulle klante. Ja, dit gebeur, ongelukkig. 'n Database, nou, ek weet klein besighede kan die programmeerders bekostig nie, so ontspan. Ja. Dit is nie asof ons nou vir julle gesê, ons gaan nou vir julle programme skryf en julle gaan ons groot geld betaal. Maar maak nou maar gebruik van Excel eers, of enige spreadsheet. Is 'n goeie begin. Ja, is 'n goeie begin. Ons sê, ons programmeerders is nie oor enthousiasties oor spreadsheets nie, maar ons gebruik dit ook baie om sekere dinge te doen en elke ding het sy plek. Ons sal later bietjie praat hoekom 'n mens nie te veel met spreadsheets moet doen nie, maar Excel het baie moeite gedoen en Excel het wonderlike goed en mense kan regtig 'n bietjie gaan kyk op YouTube. Mm-hmm. En kyk wat hulle vir hulle self kan skep. Ja. En ek ben, as daar 'n behoefte is, praat, ons gaan gesels daaroor. Ons gaan gesels, ons het baie idees. Ons het, ja. En wat ek nou nie vir die mense gesê het nie, en ek dink ek het in vorige podcast gesê, jy sal dit baie goed ontwikkel. Soos jy weet, en daai goed lê daar, ons het maar toegemaak om, weet, dit is mens moet dit onderhou ook. Ja. En soos wat ons aangaan, so praat ons met die mense en ons kyk, ons besluit slaan wat moet ons oopmaak en wat moet ons nie oopmaak nie. Ja. Wat kan baat, wat kan help. So ons kan mense
baie help daarmee. Nou, hoe kry jy nou mense se e-posadresse? Hopelijk op een baie diplomatische manier. Ja. Want nou nie mense afskrik nie. Ja. Want die oomblik as jy gaan vraag vir e-posadresse en goeders en telefoonnommers onnodig, gaan die mense vir jou, gaan mense begin dink, jy gaan nou spam. Ja, spam is gewoonlik die grootste probleem. Ja. En ons spam nie. Dit is een ding wat mense nie doen nie, jy spam nie. Jy moet 'n rede hê hoekom jy e-pos vir iemand stuur. Ja. Om hulle bewus te maak van 'n spesiale prys wat jy besigheid ja, het of ja, enige rede, ja. Maar dit moet 'n goeie rede wees. Ja. En daai wat jy nou genoem het is 'n baie goeie rede. Mm. Want dit is 'n spesiale aanbod. Maar jy plak dit voor op jou winkel byvoorbeeld en niemand weet regtig daarvan nie. Ja. So jy kry nie Jy kry inloopkliënte, maar wat van jou kliënte? Ja, jou maar, normale maandelikse kliënte of jou weeklikse kliënte, dan kom hulle uiteindelik by jou winkeltjie uit en sê hulle, ek het nie geweet die spesiale prys was daar nie, hoekom het jy my nie laat weet nie? Ja, ja. Ja. En jy sien daar, wat Catherine nou daar sê, is nou al klare rede om vir die mense te sê, hoor jy so, gee toch net vir my jou e-posadres, ek gaan nie spam nie, maar ons het van tyd tot tyd speciale aanbiedinge en goeders en wat ons jy laat weet, dat jy voordeel kan trek daaruit. Ja. Dan die heel belangrikste ding in besigheid, mense, ek kan dit nie genoeg beklemtoon nie, dis vertroue, vertroue, vertroue en ek kan aanhou om te sê vertroue. Dis waar. As jy nie mense, as mense jou nie vertrou nie, en dan het jy probleem. Mm-hmm. En Catherine, jy weet ook nou uit ondervinding, jy gaan nie sommer vir iemand sê, hoor jy, ek vertrou jou nie. Nee, jy gaan net stil bly en net nooit weer van hulle diens gebruik maak nie. Ja, die ander probleem is, jy gaan vir ander mense sê, moet nie daar gaan karren. Natuurlijk, ja. Want jy wil ander mense beskerm, met hulle nie ook so blaukie loop soos wat jy geloop het nie. Ek het al 'n paar vieslike goed ondervind, en ek moet sê, so ver as wat ek gaan, maak ek seker ander mense trap nie die selfde gat nie. Jy gaan dit op Facebook sit nie, want hulle kan jou dag vat. Glad nie. So, ek wil dit nie ingooi, want mense doen dit. Asseblief mense, bly weg van die ding af. Nee. Die idee is nie om ander mense swart te smeer nie, maar is net om mense te beskerm. Die ding is, daai goed is naamskending. Ja, en niemand. Dit is beide krimineel en beide siviel. En as jy nou dink, jy maak een ou se naam sleg en hy dag vat hou, jou behoort jy voorbereid te wees dat jy so R40.000, R50.000 'n dag kan betaal, want dit is hoge regshofsaake. So bly asseblief weg daarvan. Ja. Maar vertel jou vriende, beskerm hulle. Ja, en die ding van met hulle besigheid doen, jy wil nie aanhouden nuwe kliënte soek nie, jy het ons nou kliënte. Nee, jy wil nie. Ja. Jy wil, jou kliënte wat jy het, wil jy tevrede hou. Ja, hulle moet vir jou adverteer. Ja, en dis die ideaal, dat jou kliënte sê, weet jy wat, ek ken iemand fantasties wat hierdie werk doen. Ja. En dan kry jy so nuwe kliënte in. Ja, jy gee ons vir hulle goeie diens, so die boggers moet ook 'n bietjie weg. Ja. Want hulle wil jou in die mark hê. Ja. So hulle, want hulle baat daarby. Maar hier moet ek 'n story vertel. En ek is nou amper lus om die pek se naam te noem, maar ek sal nie. Ja. In 2003 toe moes ek Kaap toe gaan. Ja. Ek het 'n ou Astra gery. Okay. En ek het die Astra laat diens die dag voor ek gaan en toe ontwikkel die ding 'n klap geluid in sy iewers in sy engine. Sure. Okay. Nooit 'n goeie teken nie. Nee. En die ou wat toe die kar gediens het, sê vir my, kan my nie help nie, maar hierdie silinder, nou praat ons weer mechanic taal, en mense moet nou nie dink ek praat negatief van mechanics nie, ek heb baie respect vir hulle. Dis net, mechanic het nooit een knormoer vervang nie, het een stater vervang. Okay. Ons praat mechanic taal. Ja. Nou vat ek die ding, die kar die ochend en ek reel met die ou en ek onthou, daai tyd sou het my R1800 gekos het. Sure. Ek vraag hom asseblief, ek moet die middag ry, mm-hmm. maak vir my hierdie kar net reg. Hy sê nie, hy kan dit doen, maak vir my tyd. Ja. En ek stap daar in die ochend en die eienaar kom uit mm-hmm. en hy sê nie, ek wil net 'n bietjie kyk.
En maak die oliekap oop. Jy sien daar 'n rocker arm of iets afgebreek. True. Hy haal hom uit met 'n tangetjie. Mm-hmm. Hy gaan haal 'n tweede hansie enetjie en hy sit hom in en hy sê vir my ry. Hy vra my niks nie. Okay. Nou waar diens ek my karre tot vandag? Wie werk aan my karre? Mm-hmm. Daar is die harde man. Ek vat my karre nêrens heen nie. Mm. En ek het nog nooit ons het omtrent nog nooit teruggegaan nie. Daar is twee keer wat ons moes teruggaan, is klein foutjies. Mm. Ons het daar bond. Dis goeie diens. Ja. Ja, dit is wat mense moet doen. Jy moet mooi na die mense kyk en mooi na jou kliënte kyk. Ja. Ja, ek weet ons het al gepraat van daai bietjie ekstra geld maak so. Mm. Wat jy van ook gepraat het, vra net so 'n paar honderd rand ekstra. O, ja, al wat gebeur is, ek weet nie of jy enigiemand al dit beleef het nie, maar jy lewer 'n kwotasie vir 'n kliënt en dan op die einde van die dag tussen die kliënt se veranderinge en wysigings wat hy het, dan werk dit meer uit as wat jy voor gekwoteer het. En jy kan dit nie net los en want al die klein bedragies hoop op na 'n groter bedrag. En dit vang jou as jy nie sê, okay, luister hierso, ek moet dit iewers te opmaak. En dan sit jy dit maar in by jou ander werk en sê, okay, goed, ek het ondergekwoteer of nie, eintlik nie ondergekwoteer nie, maar dankse al die wysigings het dit nou meer uitgewerk as my kwotasie, maar ons het dit ingewerk en dan kan jy nog steeds jou geld kry sonder om jou kliënt in die voet te skiet. En ek het nog altyd gedink dit was 'n goeie manier om dit te hanteer. Ja, jy moet dit net baie diplomaties en eerlik hanteer. Definitief. Mense verstaan dit en juist as hulle jou vertrou gaan hulle nie met jou sukkel. Want maar, jy gaan nie sê vir jou kliënt, okay, luister hierso. Ek is jammer, nie ek of jy het gesien dat hierdie wysigings gaan opduik nie, maar weet net, ek gaan ongelukkig moet vir jou soveel ure ekstra vra. Is jy, ek sê vir jou slang vroegtijdig, en sê die kliënt, weet jy wat, dis ok, ek verstaan, nie ek of jy kon het voorspel nie, maar dis reg, jy kan dit vir my faksieer, is ok. Goeie verhouding, goeie vertrouwe. Ja. Maar dan die ander kant, dan kry jy die mense wat 100 rand hier en 100 rand daar ekstra maak, mm-mm. Dan dink hulle nou, kyk, nou het hulle erg geskoor. Mm. Daai ook sê nie iets nie, maar nie dink mense is onnozel nie. Ja, so mense kom achter, as jy, bro. Ja, as jy nou kliënt wil verloor, doen dit. Ja. Hy gaan nie makkelijk terugkom nie. Nee. En hy praat. Yep, en dan, praat. Dan is jou naam swart gesmeer. So jy daarin ook al beleef, ja. Ja, dan die story van, kom in by jou en hy soek iets. Ja. En dis die dier, wat hy soek is die dier. En, ja. En jy kan vir hom, jy behoort vir hom te sê, luister my maat, jy soek nou, wil nou een Rolls Royce koop om een Volkswagen se werk te doen. Ja, dit gebeur, en, ja. En as jy... En dan strijl hy met jou, dan wil hy, luister hy so, jy moet jou prijse afbring, en sê vir hom, luister hy so. Jy wil, so het omgesê, jy wil graag een Rolls Royce, hey, ek moet het vir jou bou, maar jy is net bereid om een Beetlekie se prijs vir my te gee. Dit is nie regverdig nie. Al wil hy vir jou Rolls Royce se prijs gee, jy behoort eindelijk vir hom, sê, nou wat jy met Rolls Royce maak, is dit ook een snaakse voorbeeld hierdie. My pa het een story gehad. Ek moet die story vertel. Hier in die 60er jare het my pa trokke ontwerp vir groot maatskappye en dit is nie is hier in Suid-Afrika hulle het groot trokke gesoek en dan moes hy nou kyk na die spesifikasies en hy moet uitwerk wat se trokke, hoe moet hy trok werk, dan bou hulle die trok van die grond af op. Hulle bou nou nie engines so goed nie, maar hulle bepaal wat se engines, wat se radkaste, waar moet, hoeveel aste, hoeveel wiele en goeders. En een ding wat my pa vir my gesê het, wat baie moeilik, nie moeilik was nie, maar wat hy bygehou het. En hy het nou oordryf, want hulle, maar die
concept is daar. As iemand by jou kom en hy soek 'n trok en 'n bakkie kan die werk doen, geef hom 'n bakkie. Ja. Want die man kom terug. Want jy is eerlik. Ja. Dis bietjie moeilik, daar's 'n groot verskil in prys. Ja. Maar geef hom die bakkie. Ja, want hy sal jou eerlikheid waardeer. Ja. En ek stem saam. Ons praat van, ja, nou hoef jy nie te adverteer nie, hy adverteer vir jou. Ja. Hy vertrou vir jou. Ja. En ek het dit met my eie oog gesien, hoe daai besigheid opgetel het. Ek dink nie die besigheid bestaan meer nie, dis nou baie jare terug. Maar dit het baie goed gewerk. Ja, en nog een ding wat ek ook baie waardeer is, of wat ek ook achtergekom het wat kliënte waardeer is, as jy fout gemaakt het, sê, weet jy wat, ek is regtig jammer. Kom, ek maak hierdie vir jou reg, dit was my fout gewees, ek gaan nie vir jou extra vraag vir dit nie, en dan gaan ons aan. Ja. En volgende keer dan sal hy weer vir jou sê, weet jy wat, ek weet jy het extra ingesit vir hy project, geef my daai ure. Want dis wat mens waardeer, dat jy daai verhouding bou van, weet jy wat, een keer het ek fout gemaak, en dan volgende keer dan sal die kliënt sê, weet jy wat, ek wil graag vir jou ietsie extra doen. Ja, ja. Jy verwag dit nie, moet dit ook nie verwag van allemaal nie, maar waardeer dit wanneer dit oor jou pad kom. Ja, of hy, jy weet, die extra, self, dit is goed, maar die extra is baie meer as dit, want hy het nou het jy vertrouwe gewen. Ja. En die mense praat. Ja. Hulle gesels, so jy, dis hoe jy klantiesie inkry. Ja. In plaas daarvan om 'n klomp advertenties uit te gooi, en mense ken nie jou story nie, en dan kry jy mekry verwysings. Ja. En dan, mense moet onthou, hulle is die experts. As jy jou werk doen, ek en jy is programmeerders. Ja, hoor. Ek dink ons kon ons al experts noem in die ding. Want ons ek sal weet, nog nie so ver gaan nie, maar ek is nog bezig. Ek gaan vir myself een noem, want ek is nou al 25 jaar in die game. Luister bietjie na mense, jy weet, en ons sal die regte raad gee. Ek het al gevalle gekry wat mense aangedring het, ek moet op 'n ander manier programmeer wat ek weet is nie reg, en dan stap ek weg. Jou. Ek weier om dit te doen. En dan, want het werk, uiteindelik werk het vir meer geld uit. Ach, ja. So, en dan raak jou programme lomp en so. En dit verloor sy effektiviteit. Ja, maar jy is die expert, jy moet die raad gee. En nou kom ons weer terug na die story toe van jou soek 'n trok, maar hy wil 'n bakkie koop. Ach, hy het 'n bakkie nodig, maar hy soek 'n trok. Ja. Jy is die expert, vertel hom. Verkoop hom wat hom nodig, wat hy nodig het. Ja. Dit is nie makkelijk altyd nie. Glad nie. Maar dit is hoe besigheid werk. Definitief. Dit kom terug na jou toe. Mm-hmm. Ja, daai, okay, ons het 'n bietjie gepraat oor, ja, mense kom koop goeders en hulle dan 'n goed nodig, ja, okay, sê, daar het ons nou al gepraat. Die ding van, is een ander story ook in die gang, mense herstel sekere goed, bijvoorbeeld as jy nou jou voertuig invat, dan maak hulle hom nou reg en as hulle oopmaak, dan sien hulle daar's ander fout. Ja. En dan moet jy hulle bel en vir hulle sê, maar dan moet jy eerlik met hulle wees. Ja. En jy moet 100% seker maak van die feit. Want ek moet sê vir hom, ek het al die ander kant van dit beleef, dan sê die ouens vir jou wanneer jy jou motor gaan regmaak, nee, hierdie motor is fout, Jesus fout en Dasos fout, jou Campbell is nie reg nie, jou ratte is nie reg nie, en op einde van die dag, dan was dit nie waar gewees nie, hulle het net probeer om extra geld uit jou uit te maak. En die mens waardeer dit nie, maar dan vertrou jy nie die ouwens nie, dan wil jy nie terug gaan na hulle toe nie. Ek het so een gehad met my kar. Ek kon hom nie na hierdie ouwens toe vat wat altyd werk nie, hulle was bezig, maar ek moest ry, en ek moet die thermostaat laat vervang. Ja. En toe vat ek het nou in na een ander plek toe. Mm-hmm. En sal die ou nou nie vir my bel en vir my sê, my kar het oorverrit, sy cylinder het gasket het gebreek. Nou, toe weet hy nou nie, hierdie ou man, en ons ou mans, toe ons jong was, het kronies aan ons karre gewerk. Ja, die goeie ou daar. Ja. Kar het net so 100,000 mijl gehou, dan moet jy engine oor doen. Tje, ja. En toe sê ek vir my, ou maat, jy het nou 'n vet kans.
En toen was het niet. Daar was lucht in het systeem, maar het was iets met die radiator te doen. En dat zou mij 5.500 rand gekost hebben. So, ik zal niet eerst weer in een noodgeval naar hem toe gaan. Ja, en ik denk dus wat baie van die ouens nie besef nie. Ja. Jy moet nie jou toekomstige kliënte so fok nie, want dan gaan hulle nie terugkom nie. Ja, dit is onnoosel. Okay, ek verstaan party mense, ek meen, maar hy is die expert, hy moet weet. Hy moet weet om te toets, is daar een lekkasie in die radiator, of word hy rarig uitgedrukt deur die silinder het, deur die silinders. Ek meen, hy is ons nou die expert. Ja. So hy moet sorg dat hy 100% reg is voor hy my bel. Yep. En as ek daar gesê het, nee, ek vertrou jou, dan het my 5.500 rand gekost en dan moes ek nog die radiator vervang. Ja, en dis nie reg nie. En ek gaan nie weer terug na hom nie. O, nog een ding wat ek ook agtergekom het wat kliënte baie waardeer is, as hulle verstaan waarvoor hulle betaal. So met jou kwotasies en goed, wees verleidelik so mooi as wat jy kan. Wees spesifiek. Ja, wees spesifiek. Sê, ek gaan faksieer vir die item, of vir die item, of vir hierdie dienste. Stel het mooi uit een wat hulle kan verstaan. Want, omdat jy kliënte het, beteken nie noodwendig hulle verstaan die veld waarin jy is nie. So, jy moet nie mense hanteer asof hulle onnoosel is nie, maar jy moet ook laat hulle verstaan, dit is nie die werk wat hulle in beweeg nie, so verduidelik maar mooi, so dat ander mense kan verstaan hoekom en vir wat faktureer jy hulle voor. Sit het mooi uit een. Sit het mooi uit een, ja. En as jy hom faktureer, baie ouens moet nou maar net uitgaan en hulle moet maar een faktuur uitmaak. As jy hom faktureer, sit het mooi uit een. Ja. Moet nie jou arbeid en jou uitgaan geld in een. Combineer nie, ja. Anders dan gaan hy dink, jes, maar hierdie ouwe vrou baie geld om uit te kom, want mense dink nie so dan. Ja. En dit is nou nogal een ding, en ek wil net jou ding baie duidelik maak, daar is so halwe snobistische ding by party mense, ek sê nie allemaal nie, hulle praat so neer op die mense wat moet uitgaan, hulle noem hulle die bakkie brigade, en ek het baie respect vir die mense, want hulle gaan uit hulle werk, en baie hulle weet wat hulle doen. Ja. En jy weet wat dink ek van snobisme, ne? Ja, en hy nog gaat nie daarvan nie, ek stem saam. Jy ook nie daarvan nie, ne? Elke ou wat werk, ek het so respect vir iemand wat werk. Maak die saak wat hy doen. As jy net jou werk ordentlik doen, dan het jy respect. Ja, en as jy nie jou werk ordentlik kan doen nie, en jy is bereid om te leer, dan is het ook reg. Ja, is lekker, ek werk saam met jou, ek respecteer jou. Die ander ding wat vir my dwars in die kop steek, is die lang kontrakte wat mense gee om te teken. Regtig. Ja, nee, ek ken daai oom. Jy kry nie tyd om die ding te lees nie, hy is bladsye lank. Ek prokureer het hom opgestel. En hulle is so lief daarvoor om woorde om te doen. Ja, ja. Nee, hulle gooi daai groot Latynse woorde in. En hulle dink dis nou baie fancy. Een kontrak, wat mense moet verstaan van een kontrak, hy beteken soveel soos wat jy om in die hof kan afdwing. As jy kontrak teken, is dit nie sê, daar ook kan kom en die kontrak net afdwing, nie, hy moet dier die wet, dier die hof gaan. Nou gee hulle daai lang kontrakte en jy verstaan nie wat daar aangaan nie. Ja. En uiteindelik, as dinge verkeerd loop, moet jy 'n prokureur gaan aanstel om jouself te verdedig, en dis 3000 rande. Ja. Maar omgekeerd, as die ou wat die diens verskaf met so lang kontrak kom, dan sê dit vir my, hierdie ou het verskeilde agendas. Gewoonlik, hy is nie openlik nie. Een kontrak vir my is 'n uiteensetting van wat gedoen gaan word. Ons is eintlik meer om jou behoeftes, die behoeftes te bepaal en ooreen te kom met die behoeftes. Ja, van beide partye. Ja. En mense moet maar mooi dink voor hulle hof toe gaan met goeders oor. So ek sê, dit is 'n duur proses. En langdradig. En langdradig, en baie van hierdie prokureurs is nie so eerlik nie.
Ja, hulle is meer daarop uit om Ja. geld te maak as om hulle Ja. kliënte te help. Ja, hulle ja, ek sê nie almal is so nie. Glad nie. Maar daar is van hulle en hulle rek daai ding uit en jy betaal en hoe lank meer hulle hom uitrek, hoe meer betaal jy en uiteindelik betaal jy meer as die geld wat jy verloor het. Ja. So die ding is doen eerlike besigheid reg van die begin af. Ja, dan spaar jy self Ja. baie ongerief en hoofpyn en Ja. Jy wil nie in die kostes. hof opeindig nie. Glad nie. Al kan jy dit self doen, moenie in die hof op, jy wil nie, dit vat net tyd. Ja, mors tyd, ja. Ja. Ok, nog 'n ding wat ek graag agtergekom het is bly by jou woord met jou kliënte. As jy vir 'n kliënt sê, luister hierso, ek gaan die projek klaarmaak of ek gaan hierdie diens vir jou verskaf teen 'n spesifieke tyd, probeer om altyd daarby te hou. As jy agterkom dit gaan nie gebeur nie, praat met jou kliënt. 90% van die tyd gee jou kliënte glad nie om nie. Net dat jy teruggekom het en gesê het, luister hierso, dit gaan nie werk nie, spaar jou baie kopseer en baie ongerief vir jou kliënte. Ek het dit al meer as een keer gesien. En ons ken dit in programmering, hè. Jep. Maar jy dink hierdie ding lyk so maklik. Ja, dan kom jy agter jy's 'n blikwurms. Ja, die ding wat baie mense nie verstaan nie, baie van hierdie tale waarna ons skryf is nie heeltemal bakvry nie. Glad nie. En dan moet ons nou die ding oplos Maar en dit is nie dit altyd moontlik om in daai spesifieke tyd 'n ja. oplossing te kry nie. Ja, hardloop, jy moet maar om die goeders programmeer want party van die goed werk nie, maar dit is nou ons hoofpyn. Ja. Maar so is dit, so elke beroep seker nou Ja. maar sy hoofpyn. Ja. Maar wees eerlik met jou kliënt, hè. Kry 'n lekker verhouding. Mens moet verhoudings met jou kliënte opbou. Als dit net om daai oop verhouding te hê vir Ja. te sê, luister hierso, dit gaan nie werk nie. Kan ons dalk dit net vir 'n rukkie aanskuif? Ja, Dalk vir 'n ja, dag of ja. dalk net vir 'n paar ure. Ja, Al wat jy dalk ja, nodig het. ja. En die ouer het dalk nie eers dadelik nodig nie. Presies, of Jy hy weet kan hoe. sê, weet jy wat, dit pas my want ek het 'n afspraak en dit is vir vroeg, so weet jy wat, dit werk mooi Ja, perfek uit. So as jy 'n goeie verhouding het. ja. Verhoudings is die belangrikste ding in die lewe. Op alle vlakke. Tot in die huwelik. As jy nie 'n goeie verhouding het nie, jy moeilikheid. Ja. En dan moet Vra jy vir ouma en oupa hulle wat lank getroud is. ja. Oop kommunikasie is die Ja. geheim. Nou kan jy weet dan is dit nie soos ek wat met lig slaap in die aand dat my vrou my ja, ek dink sommer ek het 'n baie goeie vrou en vrou met hom en Oomet, ons sit. oomet. Okay. Nog 'n ding wat ek agtergekom het is jou kliënte. Ek weet dit is nie altyd moontlik nie, maar probeer altyd om jou foon te antwoord. Als net om vir die kliënt te sê, weet jy wat? Ek kan nie nou dadelik met jou praat nie. Ek is in die knyp hierso. Kan ek jou dalk terugskakel oor sien maar 'n halfuur en probeer asseblief om te onthou om terug te skakel. Ek was al aan die ander kant van daai gesprek en dit is nie lekker as jy wag vir iemand om jou terug te skakel en hulle dit net heeltemal van jou vergeet nie. So onthou om altyd iemand terug te skakel as jy beloof weet jy sal. Ek gaan nou weer hier verwys na die bakkie brigade, maar ek het nou vir die mense gesê ek het regtig baie respek vir almal wat werk. En dit is hulle wat het nogal die probleem want hulle werk met hulle selffone. Hulle kan nie regtig bekostig om 'n dame aan te stel by die kantoor nie. Ja. En as die ou jou nie in die hande kry nie, daar's baie ander ouens wat hy weer kan bel. Dit is so. So as jy by 'n kliënt is, antwoord die foon, sê net vir die kliënt, jammer, ek moet net gou antwoord, Antwoord. vat net 'n kort boodskap en sê ek kom terug na jou toe. Ja. Dan het jy daai kliënt. Ja. Hy sal nie sommer loop nie. Ja. Want jy is ordentlik met hom, jy's vriendelik met hom Ja, en hy sal verstaan. en buitendien dit wys jou eie kliënt wat jy klaar het, luister hierso, ek probeer altyd tyd te Ja. maak vir jou. Ja, ek sê om vir jou. En daai kliënt wat nou ongeduldig is daarmee, laat hom gaan. Ja, dan is hy nie jou moeite werd nie. Nee, jy's ook nie sulke kliënte nie. Kom ons praat 'n bietjie oor presentability. Nou dit is 'n ander storie. As 'n storie wat ek wil vertel, maar ek gaan hom nie vertel nie. Okay, ek hoor hom. Mense het hierdie ding van as jy 'n dier voertuig ry, dan lyk jy suksesvol. Ek Want dan stem nie is met jy dit saam nie, oom, maar ek ja. hoor wat oom sê. En hulle glo dan. Is nie nodig om 'n dier ding te ry as jy hom nie kan bekostig nie. Moenie oorkapitaliseer nie. Ja, dis net 'n mors. Ja, die ding is dit gee ook 'n ander beeld. Dit gee 'n beeld dat jy vreeslik baie geld maak.
En dit kan dalk 'n beeld gee dat jou wins buitensporig is. Vooral nou in hierdie tyd wat alles so sukkel. Ja oom, dit is waar. So dit is, en die ding is, maak hom net netjies en skoon. Ja, ek het nog altyd gedink om, moet nou nie gaan vir die goedkoopste dingetjie op die mark nie. Ja, jy moet hê wat jy gebruik vir jou besigheid. Ja. Dit moet funksioneel wees. Ja, en dit moet nie vir jou probleme gee nie. Ja, ja. Want hoe minder probleme jou motor vir jou kan gee, hoe beter. Jy wil nie die hele tyd wonder, gaan ek langs die pad staan nie, gaan die radiator oppak op my, of wat ook, jy wil nie die probleme hê nie. Jy wil 'n betroubare voertuig hê wat koste-effektief is. Ja, net so 'n bietjie aan vol daar diens die ding het behoorlik en diens ongereeld, as jy om diens gaan seker goed na. Ja. Want jou besigheid is afhanklik daarvan. Definitief. Moenie baie van jy ouens wat bakkies ry, hulle diens hulle self, hulle weet wat hulle doen. Ja. Gaan alles na rempype, remblokke, alles. So elke nou en dan. Ja. Ja, en dan ry die mense natuurlik nou met mense wat vir hulle werk. Ja, wat ek ook agtergekom het is, jy en jou personeel moet oordenklik en skaflik lyk. So, gee gewoonlik 'n goeie indruk. Maak seker almal lyk netjies, almal lyk goed, en as daar is, kry vir almal dan dat hulle eendrag het. Kyk so wat ons gehad het op skool, snaakse voorbeeld, maar wanneer jy instap by skool en almal het skooldrag, wat het almal netjies gelyk, maak nie saak van wat se agtergrond hulle afkom nie. En dit help jouself met besigheid. Dit skep 'n baie mooi professionele beeld van jou besigheid. Maar binne die raamwerk van jou beroep, ja. As jy nou loodgieter is, gaan jy nie met 'n pak klere daar aankom. Glad nie. En as jy werk, verstaan dit. Ja, en as jy werk in 'n koöperatiewe omgewing, gaan jy nou nie rondloop met 'n kort broekie en pakkies nie. Ja, dit gaan ons glad nie werk nie. Ja, dit is so. En ek moet sê, ek het ook al agtergekom, wanneer iemand 'n swak beeld het, sê nie maar onnetjies lyk, of al die personeel het verskillende klere aan, alhoewel dit sou beter gewees het as hulle almal sê nie maar kantoordrag gedra het, dit skep 'n swak beeld, en jy is onmiddellik op jou agtervoete met hierdie mense, want jy dink, okay, as hierdie besigheid so groot is, en hulle kom so goed voor, hoekom lyk die personeel dan nie beter nie? So jy kry onmiddellik snif in die neus daarso. Maar nou moet ons ook eerlik wees, dat nie alle baie besighede sukkel nou. Dis waar. As jy dit nie kan bekostig nie, moet dit nie doen nie, maar kry net dat die mense reg op aantrek, dat hulle ordentlik aantrek. Ja, ordentlik. Nie sloffie nie, nie net met plakkies nie, sien maar, almal trek denims aan met toeknoophemde met 'n kraag. Ek bedoel, selfs net dit lyk het klaar 'n bietjie meer professioneel. Ja. Goeie en vriendelike diens, ag mense, weet julle regtig. Hoeveel mense verloor besigheid daarmee? Jy stap by 'n winkel in. Dit is te moeilik vir daai persoon om op te kyk of om vriendelik te wees. Jy verstaan nie wat se nadeel jy aan jou eie besigheid doen. Definitief. En as die mense nie dit het nie, Catherine, dan sê jy hulle moet opgelei word. Ja, ek dink persoonlik so. Mik vir iemand wat 'n vriendelike, borrelende of 'n warm persoonlikheid het, wat met jou kliënte kan praat en deel. Jy het nie nodig vir iemand wat koud is nie. Maar iemand wat vinnig jou kliënte kan gerusstel en hulle na die regte persoon toe vat, of afspraak met hulle kan maak, of net kan hoor wat wil hulle graag gedoen hê, notas neem en dat die kliënt kan gaan. Want ek bedoel, ek geniet dit die meeste as jy instap by 'n besigheid of sien maar by 'n restaurant, en daar is 'n vriendelike gesiggie wat onmiddellik jou gerusstel en jy kan met hulle praat. En dan vat hulle jou na jou tafel toe, en binne 2 minute is daar 'n kelner of 'n kelnerin daar so, en hulle vat jou bestelling. Onmiddellik is jy tevrede en jy is op jou gemak, en jy dink,
Yes, weet jy, hierdie is goeie diens. Ek gaan volgende keer weer terugkom met vriende of wat ook al. Ek weet nie van oom nie. Ja, en as hy kelder of kelderin nou baie besig is, net sê, ek is nou by jou. Ja, dit werk ook. Ja, moet nie nors wees nie. Ja. Ek bedoel, om nors te wees, krap mense net om. Die idee is om jou kliënte so gemakkelijk as moontlik te maak, so dat hulle kan ontspan en indien moet kan hulle wag en hulle gaan nie ontsteld wees daarover nie. Nee, ek ken hulle net en respecteer hulle. Ja. Dan, hantering van probleme, dit is nogal een ding, baie mense bly weg. As daar fout is, hulle gaan nie so meteen oor jou klaar nie. Maar jy moet een milieu skep waar die mense gemakkelijk is om met jou te gaan probeer, met jou te communikeer, want daar gaan altyd foute, daar kan foute kom, ons allemaal maak foute. Ja, ongelukkig, dit is die menselike kondisie, daar is foute, so dit help as jou kliënte gemakkelijk voel met jou te praat daaroor. Dit doen. Ook een ding wat ek agtergekom het is, volg op. Om op te volg, help verskriklik baie. Vooral nou in die geval van waar probleme is. Ja, vooral wanneer het kom met probleme. Wat jy uitvind by jou kliënt, luister jy so, of jy kliënt uitvind by jou, luister jy so, wat is die stand van sake, is daar een oplossing? Jy moet net nie die persoon oorweldig nie, ons allemaal verstaan dit, maar om op te volg is altyd een goeie idee, want jy weet nooit wat gaat aan die ander kant nie. Ja, want kyk, as jy nou een probleem gehad het en jy bel die ouwe en sê vir hom, is jy nou gelukkig? Is jy seker alles is uitgesorteer? Ja. As dit nie reg is, jy praat met my. Ja, een mens waardeer die type diens, want dit help, wat jy eintlik net gaan en sê, weet jy wat, ja, die probleem is opgelos, ek is baie gelukkig, dankie dat jy my teruggebel vir dit. Dit, een mens waardeer dit. Ja. Ja. Lekker verhouding skep, ne? Ja. Ja. Een mens moet. Kijk, die vriendelike bezigheidskultuur maak het ook makkeliker vir mense om te gesels. Ja, dit doen. Om te praat met jou. Ja, definitief. Ek het meer as een keer al besef en beleef. Dan hierdie ander story, Catherine. Ja, oom. Die klant is altyd reg. Binnen beperkinge, in my opinie. Dit is die grootste klomp nonsens onder die som. Daai klant, as jy vir hom, as jy reg is, en jy is seker van jou saak, dan kan daai klant, hy gaan vir jou opvreet, hy gaan vir jou uitspoeg, en hy gaan jou winste vat, jy gaan hem nooit tevrede stel nie. Ja, ongelukkig. Reg is reg, verkeerd is verkeerd. Ja. En as hulle beduiweld is, is het normale saak, stap weg, want hy gaan vir jou bankrot maak. Ja, en hy gaan net alles omkrap. Ja, en hy gaan aanhou. Ja. As hy eerst een keer weggekom en hy gaan aanhou daarmee. Ja, nou sê ek nie, ongelukkig. Mens moet nou lelik wees met allemaal nie, maar glad nie. Mens moet uitkyk na dit. Ja. Ook wat ek agterkom is, jy moet baie, baie slim jou onderlinge kies, of jou werkspersoneel kies, excuse. Jy moet definitief, as jy weet, as jy teruggetrokke persoon het, moet nie hulle gebruik om vir ontvangs nie, want dit gaan nie werk nie. Jy kan nou persoon druk, soveel soos wat jy wil, dit is nie in hulle vermoe om kliënte te hanteer nie. En dieselfde met iemand wat baie vinnig ontsteld raak. Moe nie hulle sit by jou kliënte nie. Dit is nie hulle voorkeur nie. Jy kan dalk miskien hulle help om hulle op te lei, maar verkieslik weer eens, kies jou personeel baie, baie goed. Andersins gaan jou besigheid vou. Ongelukkig gebeur dit. Daar is een ding in sielkunde wat hulle sê, oriënteer jou ten opsigte van die hele situasie, voor jy besluit neem. Ja, he. Nie so, altyd baie makkelijk nie, ja, maar jy moet luister, en jy moet onderzoek, en jy moet seker maak, jy het al die feite. Ja. En vooral in hierdie geval, gevalle. Kry net jou feite reg, die kliënte kan maar moeilik wees, as jou feite reg is, is jy reg. Ja, dit is regtig so. Okay. Ja, om al baie achtergekom, hierdie moeilike klante, hulle kom hulle foute baie keer achter, dan word hulle wonderlike klante van jou.
Ja, jy het ook al baie beleef oom. Ja, Dan nogal. kom hulle agter jy was nie so 'n klein Ja. gifappeltjie so wat hulle oorspronklik gedink het Ja, of nie. hulle gaan nie vir jou rondgooi nie, Ja. en jy wil nie rondgegooi word nie. Nee. Jy het 'n diens wat jy lewer en jy het jy moet ook gerespekteer word. As jy nie Ja. gerespekteer word nie, is reg. Ja. Maar ek beloof vir julle baie van hulle kom terug, want hulle kry moeilikheid ander plek. Ja. En weet hulle kan met hulle self gedra. Ja, dit is regtig so oom. Okay, sommer net opvolg. Nou, as daar 'n rede is, nie sommer net nie, maar as daar 'n rede is, volg op. Ja. As jy 'n werk gedoen het vir iemand en jy kan hom, jy weet jy, dit is geregverdig om op te volg, volg op. Maar nou weer, nou gaan ons weer praat van mis baie werk en baie geld. Maar mense moet ons nou 'n bietjie vertrou. Ons gaan daarby kom. Ons het planne. Maar dit gee 'n goeie indruk as jy net opvolg. Definitief. Net om seker te maak. Nou nie vir enige ou klei dingetjie as 'n ou spelpie gekoop het nie, maar nee. En sê nou redelike ding vir alles jy iets reggemaak het. As jy kan volg op. Of selfs wanneer jy klaar is met 'n projek, maar jy hoor niks van 'n kliënt af nie en dan sê weet jy wat, ek wil net opvolg, is jy tevrede met die planne, is ons dan klaar met hierdie projek, ja, kan ja. ek dan 'n faktuur gee, dat ons hierdie ding afhandel, dan sê die kliënt, ja weet jy wat, dis heeltemal reg, ek skies, ek het net besig geraak met om hierdie ding af te handel, jou gedeelte is klaar, dis piekfyn, faktuur my, dan is ek en jy klaar. Dis reg, ja. Ja. En ja, nee, dit is so, en dit is, kommunikasie is 'n groot ding. Die ander ding wat baie interessant is ook, is as jy verbruikersgoedere verskaf. Ja. Nou weet jy, die ding hou omtrent 'n maand. Ja, min of meer. Party mense gebruik het vinniger, ander is bietjie meer spaarsamer. Ja. Daar is nou weer waar statistieke inkom, en daar het ons ook nou weer 'n plan. Ja, hoor. Yes, ons het baie planne, ne? Definitief. Ons moet eintlik dit begin implementeer. Ja, ja. Ons het baie planne. En mense moet nou nie bekommerd raak oor die kostes daaraan verbonde nie. Daarmee het ons ook planne. Ja. Maar ek meen as jy nou as 'n ou nou sekere ding opgebruik in 'n maand, kontak hom oor 3 weke. Ja, hoor, is jy nog reg? Ja, kan ek maar vir jou een boek. Ja. Hy het nie een vergeet, hy moet oor 'n maand die ding vervang. Ja, en dit gebeur. Weet jy wat? Dankie dat jy my herinner het. Ja. Ek het dit nodig. Dit is fantastiese diens. Dis reg, ja. Ja. Dis reg. En ons sê weer, dit kan geld vat. Ongelukkig. Kan tydsaam wees, maar ontspan. Ja. Dis nie 'n manier om dit te doen. Ons het 'n manier, en ons is in die tegnologie. En ek gaan nie sê ek is 'n ou man nie, maar ek het baie ondervinding. So ons weet wat om te doen. Okay, jy kan, as jy goeie diens lewer en jy het goeie verhoudings, soos ons gesê het, die vra vir jou kliënte vir verwysings, daar's niks meer verkeerd nie. Ja, en dit help ook. Ja. Dit help jou verskriklik baie, dan nie te bekommer oor advertensiewerk nie. Ja, die ding is, jy, nou kan jy iemand bel. Want jy het nou, kan nou vir Koos bel, want hy ken vir Piet, en Piet het gesê, hy het bel hom, ja, is reg. En daar is ook niks verkeerd om vir hulle te vra om mense na jou toe te verwys. Ja, want ek bedoel, as hierdie persoon gelukkig is, en sy sê, weet jy wat, Jannie het vir my goeie diens gegee, Susan, gaan gerus na Jannie toe. Dank jy dit ook al baie keer gekry oom, vra my ma se besigheid, en sê die kliënte, maar vra my ma vir die kliënt, luister jy so, hoe het jy by my uitgekom? O nee, Koos het vir die persoon gesê, luister jy so, kontak haar. En hierdie is dalk nou goeie barometer. As mense jou nie kontak nie, dan moet jy begin ondersoek instel na jou diens. Ja. Want dit behoort so te werk, want daar is soveel mense wat swak diens lewer. Ongelukkig, ja. So, dit is 'n goeie. Die ander ding wat ek spesifiek wil oor gesels, en jo, ek is nie seker, dit is 'n geweldige goeie geleentheid, en dit is nie 'n maklike ding om te doen nie. Maar as jy nou
as jy nou in 'n area werk, probeer groepe stig waar weet, as jy nou 'n loodgieter is en jy ken 'n goeie elektriesien en hy ken nou weer iemand goed en so, probeer sulke groepe stig waar as jy uitgaan na 'n plek toe of jy sien 'n behoefte raak wat jy nie kan vervul nie, dan kan jy daai mense sê, maar jy, ek sien jy daai probleem, sal jy omgee as ek iemand na jou toe verwys daarvoor. Ja. En dis nie dat jy wat die moeite doen nie, jou die ander ou wat saam met jou doen, doen ook die moeite. Ja. En so kom julle by mekaar uit. Ja. En daar kan ons ook weer strukture skep om hierdie dinge te koördineer. Ja, maar jy moet betroubare mense kry. Ja, dit is die kernpunt wat ons daar beet het. Jy moet ongelukkig betroubare mense hê. Ja. Ja. Die ding van 'n entrepreneur, Catherine. Ja, oom. Hulle dink, vertel vir ons 'n bietjie. Hulle ek moet sê, ja, basis wat oom nou net bespreek het, dit in my opinie is 'n entrepreneur. Hy gaan uit, sien waar is 'n probleem of 'n behoefte, en dan dink jy aan 'n manier hoe om aan daai behoefte te vervul, as jy wil. En in my opinie dink ek, dit is regtig wat 'n entrepreneur doen. Ja, dis deel daarvan, verseker. Ja, en dan skep 'n werk of 'n groepie of 'n besigheid, sê, weet jy wat, ek sien hier soos die probleem, kom ek stig iets en jy voel die leemte, jy maak 'n plan. En jy gaan verbaas wees hoeveel planne begin na vore kom, hoeveel idees begin mense kry. Ja. Of jy dit nou self kan doen of nie self kan doen nie, jy sien idees raak en met daai idees kan jy woeker. Ja. Het sê of jy vir iemand anders te gee. En so kry jy weer terug van daai persoon af. Daai samewerking is nogal 'n Ek moet sê daar's 'n pragtige Engelse gesegde wat dit mooi beskryf. Wat was dit? Necessity is the mother of all invention. Dis reg, ja. So as jy in die nood is, kyk soos met ons voorvaders. Mense, 'n boer maak 'n plan. Dis daai ou gesegde wat ons almal ken. Dit is presies vir my wat 'n entrepreneur is. Ja. Maar die boere maak nie meer planne vandag nie, maar okay, ons hulle gaan weer leer. Hulle gaan weer leer. Definitief. Een ding wat ek ook graag vir die mense wil vra, asseblief bly weg van die negatiewe platforms. Ja, al wat dit doen is, dit maak jou net meer negatief en sinies omtrent die lewe, en dit is rarig nie nodig nie. Vooral nie in ons dag en eeu nie, bly weg daarvan. Ek sien met hom daarvan. Weet, daar hang kwaai donker wolke oor ons op die oomblik. En as jy net na die donker gedeelte kyk, ga jy nooit die silwer randjie raak sien. Definitief nie. En elke donker ene het 'n silwer randjie. En ons is nie stupid nie. Ons kan dit uitsorteer. Vir alles ons saamwerk. Dan kan ons planne maak. Ons soos ek sê, ons gaan 'n platform hê. So kom, probeer net wegbly van die negativiteit af. Ja. Negativiteit vreet jou energie op. Dit doen. En daai energie kan jy liewer spandeer het om iets produktief te doen. Ja, om planne uit te werk. Ja. Alles is nie verlore omdat daar 'n donker wolk hang nie. Gaat nie. Ons kan makkelijk hy silwer randjie vat. En dit gaan, ek sê nou makkelijk, dit gaan seker nou nie so makkelijk wees nie, maar kom ons wees positief. Ons is positief, ja. Ons gaan dit makkelijk maak, ons allemaal gaan, nie ek en nie ons maatskappy nie, ons mense wat saam met ons werk. Ja. Ons, of nie net ons nie, hulle gaan, ons gaan saamwerk. Ja. Ons gaan die ding reg kry. Ja. Ja, omdat ek nou baie ondervinding het met personeel, mense, julle personeel is julle grootste bate. Definitief. Kyk mooi na jou personeel. Hierdie ding van jou Hitlers, en hy maak net, soos ek hom sê, jy breek hy mense af. Ja. Bou hom op,
As mense persoonlike probleme het, luister, probeer help. Jy gaan net 'n gelukkiger werknemer hê. Dis definitief so. En as daai werknemer gelukkig is en hy floreer in sy werk, dan gaan hy loyaal wees. En hy gaan harder werk wanneer die druk daar is. Ja. Maar nou is dit ook nie in alle gevalle so nie, ne? Ongelukkig. Jy kry jou chances. Definitief. Maar nou ons gaan bietjie vir die mense ook vertel hoe mense aan te stel. Dit sal 'n goeie een wees, ja. Ek het so omdat ek kijk, net 'n paar wenke waarvoor ja, om uit te baie, kyk. Ek kan hulle baie vertel. Ek het ons het mos die personeelagentskap gehad. Daar sê dit is reg oom. Nee, ek sou vir jou sê ons kan lekker ek het aan Irina gaan bietjie oor dit gesels. Ja. Ons kan die mense regtig mooi vertel. Dit sal baie. Ja, hoe om mense aan te stel, watter om mense om aan te stel. Waarvoor om te kyk. Ja. So ons kan die kaf van die koring skei. Ja. Dit sal help. Nou Catherine, ons kan nou nog 5 ure hier so sit, maar ek dink die mense is nou al verveeld met ons. Ek hoop daarom nie so nie, hoor. Ja, ek hoop nie so nie. Hulle sal ons laat weet as hulle verveeld is. Hoop ja. Ek. Julle kan maar sê. Dis ek het ons gesê as ons foute, weet, ons is oop. Ons sê vir julle, julle moet luister na julle kliënte as hulle ongelukkig is. So laat ons weet. As ons julle verveel, sê vir ons. Dan kry ons dalk, nee ek weet nie wat ons sal doen nie, ons sal een plan maak, maar nee ek sit dus om in ons gesprek, maar daar is nog baie goed waar ons kan praat, en ons moet aangaan met hierdie gesprek op een manier, en dit is nou weer waar ons platform nodig het, dat ons gesels oor die goeders, en dat ons idees uitreik, want die toekoms van hierdie land lê in die kleinsake lei. Daar is geen politikus of enige iemand wat hierdie land gaan uittrek, die moeilikheid uittrek as kleinsake lei nie. Want op einde van die dag, dit is die meerderheid. Ja. En dit is hoekom ek nie meer uitgaan en vir groot maatskappye programmeer nie. Ek, die toekoms lê in hierdie klein manne. En ons van hierdie klein manne gaan ons probeer bystaan. En ons gaan 'n verhouding met hulle bou. Oké, okay, nou gaan ek weer eens net my e-posadres gee, want jylle plan nie vir Catherine nie, sy moet programmeer. Ja, soos ek sê, die e-pos ding gaan verdwijn, uiteindelik, ons gaan een ander plan maak, want ek self sit nou nie heel dag aan vingers rol nie. Dit raak al klaar baie, maar ons sal die mense op datum hou. My e-posadres is Herman, en nie die Duitse een met twee ene nie, net een, at Sadie for you, en ek gaan hom weer spel, is S-A-D-I, kolletjie I, ja. 4, goed, die syfertjie 4, I, Sadie for you.co.za. Dankie dat julle na ons geluister het. Ek hoop julle dit daarom geniet. Ja, ons het dit baie geniet, het is altyd lekker om met die mense te praat. Baie. So, baie dankie mense, tot volgende keer. Lekker dag vir julle. Bye.